Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek is nou onlangs by 'n begrafnis gewees. Ek self het nie die diens gelei nie. En ek luister na hierdie prediker en hy sê 'n paar mooi goeders, paar goed wat waar is. Onder andere praat hy van die twee sondaars wat saam met Jesus op die kruis gehang het. En hy sê so mooi, die een praat mooi met Jesus. Hy sê so mooi en Jesus sê vir hom, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En ek besef daar kom 'n stadium dat ons ons laaste woorde op aarde gaan sê. Wat gaan my laaste woorde op aarde wees? Gaan dit wees, o Here, help my? Of gaan my laaste woorde dalk wees, Jesus, ek het U verwag, ek het U lank verwag en ek is op pad na my ewige tuiste. Dankie dat U my kom haal het. Is jy reg? Wat gaan jou woorde wees? Moenie in 'n situasie kom waar jy dalk nie die regte woorde oor jou lippe gaan laat hardloop, waar jy in 'n situasie is waar jy dan Jesus uit en uit nodig het nie, maar maak seker dat jy nou hom dien as jou Heer en jou leidsman, sodat as dit is dat jy jou laaste woorde moet uiter, dat dit nie 'n hulpgeroep sal wees nie, maar eerder 'n dankbaarheid dat Jesus jou kom haal het en dat jou saak in jou hart en jou lewe reg is om die koning van konings tegemoet te gaan. Herlewingsgroete.